Laasweek het ek hierdie boodskap begin en die reeks begin oor juist enthousiasme. En enthousiasme is een van hierdie woorde wat ek dink ons allemaal van weet en ons allemaal ken en het is een lekker woord en het is een lekker concept. Maar iets wat baie mense miskyk, dat hierdie is een Bybelse concept. Hierdie is een karaktereigenskap van wie God is. As jy eendag in die hemel gaan aankom, ek weet nie wat jou prentjie nie, maar jy gaan nie daar aankom en sê, wow, kyk hoe mooi lyk hierdie plek, en dan staan Jesus daar, ah, ja, dis alright, hè. Kyk die goue straat, wow, wie dit gelê? Ag, ek weet nie, seker maar Petrus, ek weet nie waar is hy ou nie, maar seker maar hy. Die Here gaan nie so lyk nie. Ons God is een God van enthousiasme, wat opgewonde kan raak oor dinge, en wat hy doen, doen hy voluit. Hy het een passie rondom hom, hy lewe rondom hom, en wat ek en jy kry as ons God reg volg, is enthousiasme. En hier is ons laas week gestop, dat wanneer ek en jy deur lewe gaan, en ons verloor ons enthousiasme van die Here en oor die Here, is ons op een baie gevaarlike plek. Want dan noem ons onself Christen, maar niks gebeur in ons lewens nie. Ons sê ons bid, maar daar is nie communicatie tussen jou en God regtig nie. Jy hoor hom nie, jy volg hom nie, jy bid in die plafond vas. Jou passie en jou gevoel oor die Here, jy raak eintlik bietjie onverskillig. En ons sien mense in die dorp, en dis die mense wat ons probeer geestelike tuiste voorwees beïnvloed kerk, loop al vir jare sonder enthousiasme rond, dat wanneer jy praat oor Christenskap en verhouding met God, ek weet nie, dis nie regtig vir my nie. Hulle sal eerder praat oor die bloubille wat aklig rugby is, eerder as oor die Here. Shame, arme bloubille, ons weet, ons bid nog, ons hoop nog vir die beste vir julle, maar julle sal nog regkom, julle sal sien, bly net lang genoeg hier, ons gaan julle regkry. Maar dit gebeur in ons lewens. In Romeine 12 vanaf vers 11 het ons laasweek na gekyk en hier is die vers vir die reeks wat sê, moenie sleepvoet wees in julle toewyding nie, wees enthousiasties. Sê daai woord saam met my, wees enthousiasties. Joh, nee, ons sukkel vandag, my genade. Kom straai het weer, wees enthousiasties. Wees werklik diensbaar vir die Here. Jy sien, as ek en jy nie enthousiasties is vir die Here nie, kan die Here ons nie gebruik nie. Dis so. Ons is net 'n pilaar wat nêrens heen gaan nie, maar het jy al iemand dopgehou wat regtig enthousiasties is oor enige onderwerp? Dis 'n gevaarlike persoon, jy. My magtig. Ek bedoel, ek ken 'n paar mense wat nogal lief is vir sport, maar baie enthousiasties is oor sport. Ek kry daai vrouens so jammer. Want om 1, as 'n Saterdagmiddag rugby TV aangeskakel word, kan hy sowel sy trouring afval. Want maak nie saak wat sy vrou sê nie, of doen nie, of vra nie, rugby. Dit is al wat daai uur of wat ook al saak maak, ne? Ek doe pre-game is daar, alles is daar, ons Kelly Rave, ons het beter plan as Rassie Erasmus, ons weet wat gaan en wat moet nie gaan nie. Ons ken van, ne? Mens wat enthousiasties is. Maar hier is die gevaar van enthousiastiese mense, hier is die ware gevaar. Dit kos hulle iets, ne? Het jy al gesien, iemand wat enthousiasties is oor een of ander stokperkie, mans, ek weet ons is skuldig hier, ons sal ons begroting so aanpas, maak nie saak hoe, maak nie saak wat nie, maak nie saak of ons kan of nie, of ons geld het of nie, ons sal sê, man, hier is plek hiervoor. Dit is 'n goeie deel, ons kan nie hierdie miskyk nie, want kyk hier, ek doe, my vrou, jy moet net saamkom, glo my, hierdie is die regte een, of het nou 'n visvangstok is, of 'n golfstok is, of een of ander toerusting wat ons moet koop van 'n rekenaar, of 'n wat ook al, ons kry daai ding. Daai nuwe kar wat jy gekoop het, toe my eindelijk nodig gehad, he. Maar jou enthousiasme het vir jou gesê, jy het om brood nodig. Sonder hom gaan jy nie eindelijk kan ry nie. Jou wiele gaan afval, jy gaan probleme kom op hierdie kar gaan jou kos, ons moet in elk geval net hierdie nuwe inkoop. Dis wat enthousiasme doen. Gevaarlik. Nou, hier is die gedagte. As jy enthousiasties raak oor iets, gaan jy oorboord. Ne? Kom ons wees eerlik. Jy gaan net bietjie oorboord. Waar hy lyn is en hy grens is, jy sien hom nie eers nie, woep, jy is in die rooi. En allemaal om jou sê, oh, gaat hy alweer. Oh, jy gaan sy alweer. En dit is wat enthousiasme doen. En iets wat ek en jy moet besef. En as jy een kenteken soek in jou eie leven, of jy rarig wil weet, of jy enthousiasties is oor die Here, vraag jouself af, gaan ek nog oorboord? Gaan ek nog die extra mile? Regverdig ek goed in my leven, al maak het nie soms sin nie. Betaal ek sekere dinge, al hoef ek nie.
Gee ek my lewe op 'n sekere area, al hoef ek nie. Gee ek my tyd vir God op 'n manier, al is dit dalk nie nodig nie. Gaan ek uit my pad uit, want ek is entoesiasties daaroor. Dis die vraag van vandag en die onderwerp vir vandag. Gaan jy nog oorboord? Maar dan soos ek hierdie noem, weet ek, ons 'n paar van ons wat sê, oh, Mornay, waar gaan hierdie boodskap heen? Want ek ken 'n paar Christene wat oorboord gaan, en dit is scary. Die mense, man, hulle spoeg en plak op 'n Sondag, en hulle laat mense so snaaks lyk, en hulle praat so asof hulle iets het van die Here, 'n goue lyn, hulle praat direk met God, en jy sit arme ou daar, en jy, maar ek hoor nie die Here nie, ek traak net bid, en hoe lyk hierdie oorboord story? Want daar's mense wat dalk 'n masker van oorboord aansit, want hulle dink, maar dis hoe 'n Christen moet lyk, so daarom hou ons onsself oorgeestelik voor, en maak asof ons passievol is oor God, maar dis net 'n masker, en diep in die binnenkant, is daai mense net soekend na die Here. En al wat hulle doen is, hulle jaag mense weg van God af, hulle jaag mense weg van die Here af, en hulle jaag mense weg van kerk af, en hulle jaag mense weg van ware verhouding met die Here. So hoe lyk ware en gesonde oorboord? Sonder om 'n masker aan te plak, sonder om iets te doen wat die Here nooit gevra het nie, hoe lyk oorboord in 'n egte manier? En dis waarna ons gaan kyk. En die heel eerste een is hierdie volgende ene. As jy so entoesiasties raak oor die Here, beteken dit jy raak vreesloos. Hoor mooi. Jy kom op 'n plek waar jy net nie vrees nie. Daar's so baie stories in die Bybel rondom hierdie ene. Dawid is seker een van die bekendste stories. Koning Dawid. Nou Dawid was op 'n paar kere in sy lewe baie entoesiasties oor God. En hy staan bekend ook as iemand wat na aan God se hart, dit beteken hy het reg gekry om op slegte plekke goeie tye wanneer dit gaals gegaan het, tye wanneer dit reg maklik gegaan het om entoesiasties te bly oor die Here. Maar een spesifieke geval, toe Dawid koning geword het van Israel, toe het hulle 'n manier gekry om die ark van die Here weer terug te bring na Israel toe. As jy nie wat se ark dit is nie, hoe het hulle Noag se ark nou hier terug by Israel gekry? Is dit daai ark nie? Dis 'n ander ene. Maar hierdie ark van die Here simboliseer in kort, ons gaan nie studie daar doen vandag nie, maar net die teenwoordigheid van God. Jy sien, vandag kry ek en jy het baie maklik. Ons daag op spasies soos hierdie en ons beleef die Here. Daai tyd, nie so maklik nie. Daai tyd het dit baie voorvereistes en voorwaardes gehad, voordat jy die Here so kon beleef. Ons kry dit heel gemaklik. En een van die goed wat hulle nodig gehad het, was hierdie plek van ontmoeting, en die ark van die Here moes deel van hierdie plek van ontmoeting gewees het. En hulle kry dit terug, en julle Dawid roep die hele Israel. Hy sê, God se teenwoordigheid, julle is weer saam met ons. Ons kan weer op 'n plek gaan waar ons almal kan weet, die Here kan met ons praat, en ons kan hom beleef, en ons kan weer offers bring. Hierdie is 'n amazing ding wat gebeur. En hy roep die hele Israel om opgewonde te raak saam met hom. En hier is wat gebeur. Die miljoene mense drom saam. En Dawid is so opgewonde. Hoor wat doen hierdie ou in 2 Samuel 6:14. Dawid het met volle oorgawe, hy gaan oorboord, né? Julle sien dit hier. Voor die Here gedans terwyl hy slegs 'n linne skouerkleed aangetree het. As jy nie verstaan wat dit sê nie, in plain Afrikaans, hy het kalgat gedans omtrent. Dis wat dit sê. Hy dans en mense sien sy boude en wat alles meer. Hy lyk erger as 'n streaker op 'n rugbyveld. Hy in meer Afrikaanse term, hy doen die Lulu beter as Robbie Wessels. Hierdie ou gaan vir goud, julle. Want hy is so entoesiasties oor God. En hy gee nie om wat wie dink nie. Hy dans voor die Here. En meer as dit, gaan hy uit na Israel toe, na die volk. Hier bring die mense die ark en hy stap voor die ark verby en hy dans. Ek weet dit wat hy gedoen nie. Ek weet nie of hy van die 70's gekom het nie. Ek is nie idee nie, maar hierdie ou is so opgewonde. Elke 6 tree wat hulle neem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Op die 16 stop hulle. En slag Dawid eers 'n bees as 'n offer aan die Here, want hulle is so bly. Offer alles wat hulle het, soveel as wat hulle kan aan die Here. So opgewonde. Die hele dag se storie. Dans, viering, almal opgewonde. Uiteindelik kom die ark op die regte plek, daar waar hulle God kan ontmoet. Dawid roep die volk en hier's wat gebeur. Toe hy daarmee klaar was in vers 18, het Dawid die volk geseën in die naam van die Here, die Almagtige. Daarna het hy ook die hele volk, elke man en vrou van Israel, 'n ringbrood, 'n dadelkoek en 'n bietjie rosyntjies gegee. Ek seker van dit was seker maar die begin van Hot Cross Buns. Almal het toe huis toe gegaan. Dawid het by sy huis gekom en sy gesin geseën. Maar hoor mooi, nie almal in sy gesin was baie opgewonde nie. Sy vrou, Mikal,
wat Saul se dogter was. Saul was die koning voor David. Kom hom tegemoet en sê sarkasties: hoe eerbiedwaardig het die koning van Israel vandag opgetree. Hy het homself voor die slavinne ontbloot en soos 'n skaamtelose mens gedra. David het teruggekap. Oeh, ek hou van daai woord. Moet dit nie gebruik in die huwelik nie, maar op ander plekke dalk. Hy het teruggekap. Ja, ek het gedans voor die Here wat my bo jou pa en sy familie verkies het. Hy het my aangewys as die heerser oor Israel, die volk van die Here. En ek sou myself nog meer verneder. Ek sou myself volgens jou siening nog geringer ag as steeds geëer word deur die slavinne van wie jy praat. Mikal, hoor mooi, het haar lewe lank kinderloos gebly. Hierdie is 'n scary gedeelte. Laasweek het ek genoem, daar's 'n hoë prys vir lae entoesiasme, en hier sien jy dit weer. Hier's 'n vrou, die hele Israel is opgewonde, entoesiasties oor wat die Here doen. En hierdie vrou, kyk hoe gedra hierdie ou homself. Skaamteloos. Wat gaan met hom? Verneder hom, trap op hom. En hierdie David sê, ja, ek het dit dalk nie perfek gekry nie. Ja, ek moes dalk vir myself net 'n onderbroek gaan aantrek het, maar jy mis die punt van dit alles. Die Here se ark is terug in Israel, Mikal. God se teenwoordigheid is met ons. Kan jy net 'n bietjie opgewonde raak daaroor? En weet jy wat, nou dat jy sê, ek gaan nie meer so vir die mense myself moet gedra nie, hoe skaamteloos, raai wat gaan ek nog doen? Ek gaan nog meer dans voor die Here. En hier kom David. Hy kry teenstand oor wie hy is voor die Here, en staan hy terug? Nee, hy tree vorentoe. Hy kap terug. En vandag se tyd, julle, leef baie Christene in 'n gevaar met hierdie punt. Ons verloor ons entoesiasme so, want ons is te bang om terug te kap. En ek sê nie ons doen dit nie in liefde nie. Ek sê ons doen dit want ons dink ons weet beter nie. Maar sodra iemand kom in 'n gesprek of by 'n kuier en die mense syp te veel en jy sê net, luister hier, ek het genoeg gehad, dankie. Oh, wat gaan nou met jou aan? Jy het nou weer die Heilige Een. Waar is jy nou weer? Ah nee, dan staan ons terug. En ons tree op die agtervoet. Ons staan skaam vir wat die Here doen in ons lewens. Ons is nie meer so committed nie. Ons sit nie meer ons vreesloosheid voor nie. Ons staan terug. Ons kap nie terug nie. En hier is wat jy moet besef. In daai oomblikke waar jy jou vrees vir mens kry, wonder wat daai mens van jou gaan dink, wonder wat jou opinie, wat jy nou weer gaan rond hê in die dorp en jou status en wat mense gaan wonder van jou. Op daai oomblik verloor jy jou entoesiasme vir die Here. As ek en jy regtig entoesiasties moet wees, gaan jy nou en dan oorboord moet gaan soos David. En jou opwinding oor die Here en dit wat God doen in jou lewe en dit wat hy sê vir jou en dit wat hy besig is om te begin in jou. En dalk as jy lief vir kerk soos hier om mense te begin nooi al wil hulle nie jou uitnodiging hê nie. Wat ook al die spasie is en die manier is, doen dit want jy is opgewonde oor die Here. En raai wat? Elke keer as jy entoesiasties raak oor God, gaan iemand teen jou staan. Hoor mooi. Iemand gaan nie daarvan hou nie. Dis net so. Hulle het Jesus gekruisig omdat hulle nie van hom gehou het nie. Maar ons is bang daarvoor. Nee, ons probeer mense tevrede stel. Jesus het my en jou nie geroep om die mensdom gelukkig te hou nie. Hy het my en jou geroep om 'n verskil te maak in mense se lewens. En as ek en jy vol vrees rondloop, skaam is oor wat God doen, nie oorboord nou en dan gaan nie, en sê maar, weet jy wat, jy sal nie glo wat ek gehoor het Sondag by die kerk, die Here het my so gehelp, ek moet dit met jou 'n bietjie deel. Nee, joh, raai, ek kan nie sulke goed doen nie. Joh, jy het gepreek, ek sal hom nooit volgende Sondag gaan preek, jy weer vir hom. Nee. Ons worry te veel wat mense van ons dink. Ons moet versigtig wees van hierdie, die grootste dief van entoesiasme is vergelyking. Hoor mooi. Die grootste dief van entoesiasme is vergelyking. Maar ek kan nie soos daai ou nie. Ek ken nie die Bybel so goed soos daai persoon nie. Maar my lewe lyk nie so mooi soos daai ene nie. Ek is nog nie so ver en so goed soos daai. Ek het nog nie al my issues uitgesorteer nie. Ek is nog hierdie persoon wat God kan gebruik nie. Soos wie klink jy? Soos Mikal? Of soos David? Ek en jy moet besop in daai oomblikke. Want is net so waar jy jou verhouding met God belemmer. En ek praat nie van jy moet heilig klink nie. Ek praat nie van jy moet jou alle Bybelkennis hê. Weet jy hoe weet jy? Jy kan oorboord wees met die Here en regtig opgewonde wees oor hom. Nie omdat jy
is waar je graag wil wees nie. Maar omdat jy is waar je niet meer was nie. Enig iemand verstaan wat ek sê? Dat die Heere al so in jou leven gewerk het, dat jy terugkijk en jy sê maar, wow, ja, ek is nie perfect nie, en ek is nie die heiligste onder die son, en ek is nie die ou wat gekwalificeerd is om dalk voor te staan, en wat ook al te wees wat die Heere graag wil, hé, dalk nie, maar prijs die Heere, want kyk, ek is nie meer daar nie. Ek het intussen sy stem gehoor, ek het intussen, jy sal nie glo nie, maar ek het my Bybel opgemaak, en ek het begin Bybel lees. Verstaan nog nie wat daar staan nie, maar ek het het begin doen. Even skielik daar, is daar oorwinning. En jy kan opgewonde raak. Ek en jy moet pas op, dat as die wereld kap, dat ons hier terugkap nie. Dat ons mond begin hou. Want as die bose wereld die grootste sê gaan hê, gaan die licht van die Here begin dof raak. Nie omdat hy nie skyn nie, maar omdat ons hier toelaat dat hy deur ons skyn nie. Staan vol enthousiasme. Maar dan is daar 'n tweede deel. Nie net wanneer jy enthousiasties is, jy vreesloos nie. Wanneer jy enthousiasties is, dan raak jy heel hartig oor 'n saak. En dit was hierdie seker die grootste punt van vandag. Jy gaan heel hartig in. Nie halwe ding nie, nie een voet in en jy kyk hoe lyk dit nie. Jy doen alles wat jy is vir die Here. Elke deel wat jy kan. Nou ek wil julle weer 'n story vertel. Elisa was die profeet net na Elia. En hy het dubbel die seën gekry van Elia, en hy het ongelooflike wonderwerke gesien, amazing goed gesien wat die Here deur hom gedoen het, en hierdie is iemand wat sy enthousiasme daar is vir die Here. Ek dink hy het sy werk bedank in die sin, om agter die Here se werk aan te loop en die God se seën te gaan soek. Hierdie ou is, hy is radikaal oor God, sy enthousiasme is hoog. En hier kom Elisa op die einde van sy lewe, hy lê op sy sterfbed en die koning van die land kom besoek hom, en hy praat oor hierdie koning, en hierdie koning sê, maar Elisa, hoe gaan hierdie oorlog waarmee ons betrokke is teen Aram, hoe gaan ons hierdie wen? En Elisa sê een vreemde ding vir hom, hy sê, jy sien die boog en pijl wat daar lê, getel op, en hier gaan die koning en hy tel op, en hy sê, ja, hy sê, wat ek wil hê, mik uit die venster uit, die ooste uit, en trek terug, en skiet net 'n pijl in die richting, en as een half profetiese ding wat jy sê, jy gaan 'n oorwinning kry oor Aram, en hy sê, okay, is reg, skiet, en amazing ding gebeur, en hy sê, nou gaan jy wen. Maar toe sê hy nog 'n ding vir hom, en hier is waar ons die story optel, in 2 Konings 13, hy sê, vanaf vers 18, vat nou die ander pijle, en slaan teen die grond, vreemde ding. Die koning het toe opgetel, en 3 keer geslaan, en toe opgehou. Maar die man van God het baie kwaad geword vir hom, en hy moet dink, as jy ooit op jou sterfbed lê, moet jy baie rustig wees, nie so kwaad word en jou bloeddruk opjaag nie, maar hier raak Elisa buite homself, en hoor, jy moes 5 of 6 keer geslaan het, roep hy uit. Dan sal jy Aram verslaan het en Jetembal verwoes het. Nou sal jy net 3 keer oor hom seëvier. En daarna gaan jy 10-10 verloor. En is so 'n vreemde gedeelte wanneer ek en jy hom lees. Maar hier is wat Elisa besef. As jy probeer die seën van die Here ontvang, as jy probeer beleef hoe dit is hoe God deur jou werk, en as jy God se wil vir jou lewe moet sien, is daar iets wat jy moet besef. Jy moet doen wat jy doen vir hom met jou hele hart. Jy kan nie net, ja, ek wil die Here se seën en oorwinning oor Aram sien, en okay, ons is klaar met dit, volgende. Nee, hy sê, jy moes geslaan het, ou maat. Jy moes geslaan het, asof die oorwinning in jou hand geleid het, gesê het, maar ons het dit nodig, ons het oorwinning nodig. Here, asseblief, help my, Here, asseblief, kom deur. Ek het die redding nodig, ek het die verlossing nodig, Here, hierdie probleem waarmee ek sit, ek wil sien hoe U seëvier in my lewe. En vandag se tyd, hardloop Christene nie meer met daai nie. Ons bid, Here, help my. Here, asseblief, ek sit met 'n probleem. Ons stap weg en ons vergeet heeltemal ons gesprekke met die Here. Ons kom kerk toe. Ja, maar is 'n groot boodskap. Ja, maandag. Oh, wat het nou weer gesê? Wat het die Here nou weer my gedeel? Ons lees Bybel. Wow, ek beleef die Here. Here sê hierdie vir my. Jy skryf dit nie neer, jy bid nie daaroor, jy mediteer dit nie daaroor, en jy maak dit nie deel van jou lewe nie. Enthousiasme weg. Verhouding met die Here staan stil. Maande daarna dan wonder ons, maar ja, hoe nou? En Hans was baie vinnig om vinger te wys. Nee, maar die kerk. Nee, maar die pastoor. Nee, maar die dominee.
Nee, maar aan een christen vrienden van mij. Nee, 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 nee. Jij het niet die pijlen geslaan nie. En hier is wat God van ons sê. Als jij kerk toe kom, wees hier. Luister, aanbid, verhef jou stem, lig jou hande op as jy moet, maar wees hier. Wees enthousiastisch, want ons te veel van ons wat tik, tik, tik christene wil wees. Nee, nie tik, kaap, tik nie, weet nie daai, asseblief, verstaan my reg, maar nie daai tik, tik, tik nie. Maar ons doen hierdie ding lighartig. En onthou die grootste opdracht. Jy moet Here lief hê, Jesus gesê, met jou hele hart. Nie wil nie, nie wanneer jy het voel nie, moet. En hier is iets wat ek besef het van een moedliefde. Jy sien, ek en my vrou is getrouwd, nie op een moedliefde nie, maar op een williefde. Nee? Hoopelik jy ook. Jy wou tenminste trouw met die persoon waarmee jy getrouwd is. Oké, hoef dit nie. Oké, volgende week praat ons oor die huwelik. Wees asseblief hier, ons sal dit sommer vinnig uitsorteer. Maar een wil is amazing, want jy is lief vir jou vrou en amazing en gevoelens en ons chemistry en harkies en jy bel jou airtime op en jy sê absoluut niks terwijl jy praat nie en al die lang gesprekke van ek wil net jou asemhaling hoor en jy wil. Maar dan trouw jy. En stadig maar seker wat dan? Dan verdwijn die wil. En het skuif oor na een moe. Jy mag iemand al daar? Kijk, ek gaan hierdie nou vertel, my vrou is nie hier nie, maar jy mag al nie sê nie. Maar gestrand, dan leek op die bank, en ek klaar goed is gedoen, en is 2 uur lang dag met die kerk, en ek is moeg, en sorteer gauw die huis, en eet ek klaar, kinders in die bed, en ek gaan sit so net op die bank, en ek sê net, oké, nou wil ek net 'n bietjie chill, voor ek weer by my preek kom, my gedagtes hier rondom kry. Stefanie loop na my toe, en sy sê, kijk, ek gaan gauw klaar maak vir bed, maar sal jy vir my hot chocolate maak? En ek kyk so voor, ek het nou net gaan sit. Ek wil nie. Ek kyk so op en ek sê, Morna, hier is nou my moedliefde. Is reg my engel, ek sal. En ek stap toe oor en ek gemaak toe hot chocolate, maar was nie baie liefde in dit nie, maar ek het gedoen. Maar dis een moedliefde. Maar my liefde met my kinders, lyk bykie anders. Jy sien dat dit begin by een moedliefde, nie een williefde nie. Ek het gekies dat een kind in ons lewens moet, in my lewe moet kom. Dis nie hulle keuse nie, dis een moedliefde. Ons moet na hulle kyk, ons moet hulle versorg. Maar hoe meer ek tyd saam met hulle spandeer, hoe meer groei daai moed na 'n wil toe. Ek wil tyd saam met my kinders spandeer. Ek wil by hulle wees. En hierdie twee kante is wat ons moet besef. As die Here vir ons sê, jy moet, is dit nie omdat hy snaaks dink en jy moet net gevoelloos om dien nie. Hy besef net, dis die beste ding vir jou en dis 'n Vader se liefde vir jou. En as jy dit gaan doen, dan gaan jy dit begin doen. Of het nou reg voel of nie. Jou moed sal skuif in 'n wil in. En is dalk van julle wat hier sit en sê, maar ek kan nog hierdie Here so heelhartig dien nie. Ek kan nog nie so passievol raak oor hom. Hierdie goed is vir my vreemd. Moenie dink daaroor, jy doen dit net. Want daai moed gaan oorskuif na 'n wil toe. As jy God wil hoor, begin net bid of jy weet hoe of nie. Doen dit net. Doen die moed. En ewe skielik as jy begin moed, wat oorskuif na 'n wil toe. Enig iemand al daar? Heere, ek is nie lus om vandag Bybel te lees nie. Oh, Heere, het is baie moeite om vandag op te staan en by U uit te kom. Ten die einde van die tyd wat jy saam met die Here spandeer, wow, Heere, ek is so blij ek is hier. Jy het in een wil verander, dis wat gebeur het. En ek weet nie vir wie hier is nie. Maar dalk voel jy bietjie koud in jou verhouding met die Here. Doen het net. Begin net doen wat reg is in die oog van die Here. Of het nou voel of nie, het sal oorskuif na wil toe. Maar hierdie beleef ons, en skies hier oor vir al die besoekers, hierdie beleef ons by Invloed Kerk vir die laaste seisoen. En ek sê, skies vir die besoekers, want hier by Invloed Kerk wil ons altyd, mense wat van buiten af instap en kom besoek, ons is hier om jou geloof te versterk, en ons praat baie min oor die binnenwerke van ons kerk, van hieraf, maar hierdie reeks, tel ook vir voorbrand vir ons volgende seisoen by Kiro, en ons gaan bykie praat in ons huidige seisoen hier by die kerk. En ek as die ou wat sien binnen ons kerk en sien wat gebeur en wat se skuwe gebeur binnen ons kerk, kom ek achter dat hierdie heelhartig die Here soek, raak 'n probleem in ons kerk. En ek sê dit nie lig nie. Hier is te veel mense wat hierdie plek ag as hulle kerk, as hulle geestelike tuiste, maar hulle tik. Hulle bid nie vir die kerk nie. Hulle ondersteun nie hierdie kerk nie. Hulle reageer nie wat die God doen op hierdie kerk nie. En hier is al mense wat opgedag het na my toe en gesê het, Mornay, ek voel die Here wil hierdie doen binnen die kerk. En sê ek, is great, kom, kom ons doen dit. Dan raak hulle stil.
hulle tik. Invloed kerk, hoor mooi, as ons Godse wonderwerke wil sien, kan ons nie tik nie. God soek mense wat opgewonde is in die kerk. Hy wil mense hê wat kan slaan en sê, Here, hier kom ons, ek weet is moeilik en ek weet is ongemaklik en ek weet ek is nie die eintlik die ou hiervoor nie, maar as dit is wat nodig is, hier kom ek, Here. Vanoggend is al 5:30 hier, so twee ander ouens besig om my generator op te start. Dis nie lekker en dis nie gemaklik nie, ons wil eerder in die bed lê, maar Here, as dit is wat dit vra, dan kom ons. Hier is mense wat hulle Saterdag op of hier is mense wat hulle tyd gee, nie vir môre nie. En dis nooit vir my nie. Hier is Jesus se kerk. En as jy passievol is oor wat God doen, dan is jy passievol oor wat God doen, geen compromises nie. En hier is 'n probleem onder ons, want mense ruil prioriteite uit. Ons ag dit nie so belangrik soos wat God dit ag nie. Die laaste maand het ons 'n hele groep van mense wat betrokke is, wat moet kom help opslaan en kom help goeders deel maak en reg kry vir die gemeente wat ja gesê het, wat begin nee sê het. Wat het gebeur? Hulle het entoesiasme verloor, is al. Hulle het hulle heelhartigheid verloor, dis al. Hulle het begin tik. Ons kan dit nie akkommodeer nie, want Jesus kan ons nie gebruik dan nie. Hier is mense wat keer na keer Sondag opdaag en is in hulle vermoë om selfs by te kan dra by hierdie gemeente finansieel. Maar hulle doen nie. En hoor my mooi, die seisoen waarin God ons roep, is nie waar ek staan en sê jy moet gee nie. Gehoorsaam die Here is wat ek sê. Volg hom heelhartig of los dit. Maar in die tussenin kan God niks met ons verrig nie. So hoor my mooi. Ek kom vandag en ek sê vir ons as kerk, almal wat hier agter is ons geestelike tuiste, hou op tik. Vat wat jy het en doen dit heel hartig vir God. Vat jou tyd en kyk waar kan jy jou tyd gee vir die Here en gee dit vir die Here. Vat jou begroting en pas hom aan sodat jy kan saai in die koninkryk van God. Nie om het Mornay so sê nie, maar omdat ons God, ons leier, dit van ons verwag. Gaan heel hartig of los dit. Want anders te julle, gaan ons net 'n kerk raak wat op Sondag kom en oeh, lekker, en ons stap uit en niks gebeur verder nie. Ons jaag ons eie stert. Jesus het na ouens toe gekom in die Bybel. Sê maar Here, ek wil U volg, ek wil deel van die disipelkring raak en hy sê dis reg. En raai wat sê hy vir hulle? Gaan verkoop alles wat jy het. Gaan gee dit vir die armes, jy gaan nie meer nodig hê nie. Kom volg my. Oeh, nee Here, daai is meer as tik. Daai is bietjie te veel vir my. Jesus sê sorry. Dan kan jy nie kom nie. Ons kan nie staan en tik nie. Kolossense 3 vers 23 praat oor hierdie. Hy sê pak alles gemotiveerd aan, heel hard te gaan. Werk soos vir die Here en nie vir mense nie. Moet dit nie doen vir enigiemand anders nie. As jy iets doen, doen dit vir God. Weet dat die Here julle met 'n erfdeel sal beloon, die eienaar vir wie julle werk. Hoor mooi, daar waar jy is, paas, maas, as jy 'n ouer is, en dan jy het gekies om dit te wees, moenie tik nie. Wees 'n heelhartige ouer, bid vir jou kinders. Manne, Vadersdag kom en die Here is maar besig om my op te saai vir daai en ek sien uit na daai preek, maar die Here is besig om te sien, die man is besig om slap te lê, en ek gaan sommer nou al 'n bietjie noem wat ek dan gaan noem. Hier in ons gemeente, so klein as wat ons is, weet jy hoe scary is dit? Weet jy wie bring die gesinne kerk toe deesdae? Dis nie meer die mans nie. Dis dames. Dis die vrouens. Scary. Raai wie is die geestelike leiers van die huise deesdae? Die vrouens. Manne. Ek daar's 'n klomp redes en wees hier vir die Vadersdag diens. Ek gaan ons regtig help. Ek voor die Here gee my awesome woord vir dan. Maar begin slaan. Begin jou hartig die Here dien. Ek weet jy's nog nie gemaklik met bid nie, maar doen dit. Vat jou kinders se hande voor jy begin bid en begin dit vir die Here sê dankie vir die kos. Weet jy het lanklaas gedoen? Ek weet dit gaan weird wees. Doen dit net. Ek weet jy het lanklaas jou Bybel gelees, maar doen dit net. As jy sien jou kind gaan deur 'n moeilike tyd, bid vir hom. Doen dit net. Maar wees die een wat voorloop. Sondagoggende maak jy jou gesin wakker en sê kom. Ons gaan kerk toe. Nee, ek wil nie. Ek weet jy wil nie, maar jy moet. Kom. Julle, ons kan nie slap lê op hierdie nie. Want hoekom nie? Ons vyand staan nie buite en sê, "Ey, ag, okay, ons los maar daai een uit nie." Hy loop soos 'n brullende leeu, soek op na gesinne, paas, maas,
kinders, identiteit in Christus, hy wil het verslind. Ons kan nie tik, tik, tik nie. Daai leeuw gaan vir ons bril. En as die leeuw vir jou bril, wat doen jy? Julle, ek dink ons moet hardloop. Nee. Jy hardloop, papie. Jy doen wat jy doen, heel hartig. Of jy fiks is of nie, jy gaan. Ons beter het doen. Ek dink ons allemaal kry die pin. Laaste ene. Nie net as ons enthousiasties is, is ons vreesloos nie. Nie net as ons enthousiasties is, is ons heel hartig in het nie. Maar as ons enthousiasties is, beteken het ons is toegewijd. En dit is in Romeine 12, van jou eerste vers ook, maar ons is toegewijd. En die grootste verskil tussen iemand wat toegewijd is en iemand wat nie toegewijd is nie. Iemand hou van iets of iemand wat regtig toegewijd is aan iets. Dus altyd kom daarby uit. Die een doen het net constant, die ander doen het nou en dan. Dit is die grootste verskil. En dit is hoe Christense lewe lyk. As het kom by kerk, byvoorbeeld, by invloed kerk, is mense wat sê, ek hou van ons kerk, altyd sê dit, maar as mense wat toegewijd is, hulle is hier, hulle bou, hulle gee, hulle saai, hulle bring gawes talente, hulle nooi mense, hulle nooi net mense, hulle bring mense, want hulle glo in wat God hier doen. Dan is ander mense wat sê, ek hou van wat hier gebeur, ah, maar kom ons lê in. Ah, maar kom ons skiep net hierheen. Ah, kom ons, wat is die verskil? En nou en dan, en een constant. Die Here kan nie sy kerk bou, hoofletter K. Hy kan nie sy koninkryk bou, met mense wat net nou en dan nie. Hy kan nie. Dit is onmoontlik vir hom. Jy is sy lichaam. As jy toegewijd alles doen, as jy opstaan, en jy sê, Here, hier is nog een dag, hier is ek, Here. Nie net nou en dan nie, elke oggend. Weet jy wat kan die Here deur jou doen? Weet jy hoe gaan jou huis begin lyk? Weet jy wat sy seën gaan jy begin beleef? Weet jy wat sy intimiteit met God gaan daar tussen jou en hom wees? Dit gaan amazing wees. En vir kerk, hoor my hart. Ek is nie hier om kerk te speel nie. Ek is hier om mense wat God nie ken nie te bereik. Maar God gaan my nie alleen kan gebruik om my visie te bou nie. Ek is nie slim genoeg, ek is nie goed genoeg nie. Hy doen het deur sy liggaam. Ons moet in eenheid begin staan. Maar het vraag constante. Het vraag ons daar sal wees. Laasweek het ek hierdie woorde gesê, en hiermee begin ek afsluit, dat laenthousiasme, ek daar is een hoë koste vir laenthousiasme, maar die teenpool is net so waar. Daar is een hoë koste vir hoë enthousiasme. Hoor mooi, daar is een lae koste vir laenthousiasme, daar is een hoë koste vir laenthousiasme, beteken, as jy nie opgewonde raak oor die Here nie, gaan jy nie sy seën sien, jy gaan nie sy stem hoor, jy gaan nie die vrug sien van jou verhouding met hom nie, jy gaan uitmis op 'n klomp dinge. God gaan iemand anders gebruik, iemand anders kies, iemand anders seën. Maar iemand wat opgewonde is oor die Here, net soos dit jou golf kos, en net soos dit jou skoene kos, en net soos dit jou klere kos, waaroor ook al jy opgewonde is, dit kos jou iets as jy oorboord gaan. Net so gaan kos, as jy die Here toegewyd dien. En soveel wat mense wat in kerk instap en daal kerk seer gekry het en mense wat nie hou van kerk is, ons praat van hierdie gedeelte van hy wees toegewyd daaraan, laat het die mense op jy agtervoet staan en hy kry dit, want mense het verkeerd gekommunikeer dalk deur die jare en jy het dalk verkeerd beleef. Maar hierdie is nie 'n kerkbeginsel nie, julle. Hierdie is Jesus. Hierdie is Jesus. Hy is nie nou en dan daar nie. Is elke dag daar. En dit het ons sy Jesus kon nie die mooi van God sien en het was alles net lekker vir hom nie. Jy gaan betaal op een of ander manier. En my vraag is, watse kant kies jy om te betaal? Dis die vraag. Jy gaan betaal. Jy gaan of uitmis op die Here, of iewers te gaan jou prioriteite moet skuif en God gaan belangriker raak as sekere dinge wat nou belangrik vir jou is. En daal tyd wat jy sou gegiet het op 'n klomp ander plekke, eweskielik giet jy tyd in die koninkryk van God. Eerder as om tot een die oggende te kuier, en hoor my mooi, ek oordeel nie, ek doe, jy, almal by ons kerk is welkom, as jy met jou brandewijnstem hier instap, jy is welkom, niemand word weggehou nie, maar wat ek wel sê, is dit een leefstijl is, as jy leef in afhanklikheid, tot 'n klomp middele, om net verby lewe te kan kom, en jou stres te akkommodeer, as jy jou tempel moet vergiftig, jou lichaam moet vergiftig, net om 'n lewe te leef, jy gaan betaal, maar wat Jesus jou vraag is, kom skoon, kom rein, gee jou tyd, gee jou, ek weet het gaan jou kos, maar dit is 'n voorreg om die prys te betaal.
Die van julle wat kan talente het, toe jy het gawes, jy het dinge wat jy kan bied om die koninkryk te bou, hou op dat gebruik net vir jou eie aanwins. Hou op jou leven so gebruik dat jy net vir jou pensioen by mekaar kan kom. Hou op leef vir jou eie selfsugtigheid. En ek het al agtergekom hoe selfsugtig ek is. Wanneer ek self saai in die koninkryk van God finansieel, het ek al agtergekom hoe selfsugtig ek kan saai. In die sin van, Here, ek gaan nou gee, maar gaan ek okay wees? Here, ek weet nie of ek hierdie maand gaan maak nie, maar ek gaan maar gee, asseblief. Maar nou, jy kry jouself vir die prentjie uit. As jy wil gee, gee. As jy nou wil wees, wees daar. As jy daar is, tik op die grond, heelhartig. Maar moenie halfpad kom nie. Wees toegewyd. Sinvloed Kerk, wat gaan jy betaal? Gaan jy alles wat God vir jou lewe beplan prys gee? Of gaan jy dit wat God vir jou het en beplan, heelhartig aanvat en die prys wat daarmee saamkom betaal? En ja, gaan dit dalk sê, van ons gaan dalk 'n pel of twee verloor, nie omdat jy hulle nie lief het nie, maar hulle gaan nie dalk in jou binnenkring wees nie, hulle gaan dalk net in jou buitenkring wees. Mense wat dalk nie die Here saam met jou wil dien nie, is jy bereid om my prys te betaal? Want iewers gaan jy. Jesus het gesê, Matteus 16 vers 24, Jesus het gesê vir sy disippels, as iemand agter my wil aankom, my wil sien, my wil volg, 'n disipel van my wil wees, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil red, sal het verloor. In ander woorde, elkeen wat vir homself leef, sal 'n aaklige lewe op die einde kry. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, dit gee vir my koninkryk, sal ware lewe vind. Ek wil afsluit deur, julle onthou die story, klomp geloofskarakters in die Bybel wat oorboord gegaan het en passievol was vir die Here, God se wil gesien het as gevolg van alles wat ek vandag genoem het. Maar was hierdie een mal disipel gewees tussen al die disipels. Sy naam is Petrus. Hierdie ou het nooit gedink nie. Hy het dit gedoen. As jy so leef, sterkte, jy gaan klomp goeters, oei, dan maak ek weer 'n fout. Jy gaan daai leefstyl kry. Oei, ek moes jy dit gesê het nie. Sorry gaan nog 'n sterk woord in jou lys van woorde wees. En Petrus was daai ou. Wat hy gedoen het, hy so heelhartig gedoen vir die Here. En dit het hom laat uitstaan tussen al die ander disippels. Nie omdat hy die slimste was en nie altyd die beste keuse gemaak het nie, maar alles wat hy gedoen het, hy voluit gedoen. En op die een keer, so mal as dit Petrus was, is hulle op hierdie boot en daar's 'n storm en julle ken hierdie storie. Hulle is op hierdie storm en Jesus was alleen, hy het gaan bid en op 'n stadium kom Jesus op die water aangeloop. Ek weet nie hoe dit gelyk het nie. Ek hou daarvan om 'n Jeffrey's baie prentjie te kry oor hierdie golf wat so op en af en Jesus loop op en hy surf af. Ek hou van daai prentjie en Jesus loop op en hy surf af. En hier kom Jesus aan gesurf en hulle weet nie wat dit is nie, 'n spook of 'n ding en hulle almal skree en op 'n stadium sê Jesus vir hulle, moenie worry nie, julle, dis ek, is Jesus. En al die disippels is verlig. Maar een was nie net verlig nie, hy was entoesiasties. En hy was bietjie mal. En hy gaan toe bietjie oorboord, letterlik. En hy klim van die boot af en hy sê, Here, ek wil net by u wees. Ek gaan dalk verdrink. Maak nie sin nie, maar hier kom ek, Here. En hy klim uit en hy loop na God toe. En my vraag was, hoekom het die ander disippels bly sit? Is dit omdat hulle nie geglo het in Jesus nie? Nee, hulle het geglo in hom. Hulle het hom gevolg. Hulle het ook 'n prys betaal om saam met Jesus te kom. Maar hoekom het hulle bly sit? En selfs toe Petrus uitgeklim het en gesien het hulle kry reg, het hulle nog steeds nie eens die guts gehad om saam te gaan nie. Hoekom nie? Want hulle was vol vrees. Hulle het hulle self vergelyk. Hulle was nie heelhartig in dit nie. Hulle was nie toegewyd nie. Hulle het entoesiasme vir God verloor. En mag ek en jy dit wat om ons gebeur nie laat bepaal wat in ons gebeur nie. Mag ons soos Petrus wees wat sê, Here, ek weet nie hoe nie, ek het maak nie sin nie, maar hier kom ek. Here, ek is entoesiasties, wat het jy? Wat gaan jy doen? Ek klim uit die boot uit. Ek gaan oorboord. Daar wie is, kom ons sluit ons oë. En ek het dalk hierdie laaste woorde vir iemand vandag. Moenie laat jou kop in die pad van jou hart kom nie. Partykeer oordink ons 'n klomp dinge saam met die Here en oor die Here dat ons net nie spring nie. Dat ons net nie uitklim nie.
Je kan niet God volgen met je kop nie. Je moet hem volgen met je hart. Soms gaan het niet sin maak nie, maar dat is oké. Okay. Volg net. Spring in. Hemelse Vader, dankie. Dankie dat ons kan weten in hierdie seisoen waar ons als invloed kerk is, Heere, dat U is bezig om te werken. En Heere, soveel wat ons uitzien naar die toekomst en dit wat in vir ons hou in die volgende seisoen, so ook Heere, staan ek hier en ek bid vir elkeen van ons wat deel is van hierdie gemeente en ek bid Heere en ek vraag, kom werk in ons Heere. Kom bring weer enthousiasme onder ons in Heere. Mag ons kies om opgewonden te raak oor die God van die heelal en meer opgewonden oor hom as enige iemand en enige iets daar buiten. Dat selfs ons grootste aardse passies nie eens kan vergelyk hoe ons praat en hoe ons dink oor die Heere nie. Help ons daarmee Heere. Dat ons hierdie tik-tik Christene wees nie. Maar as ons iets doen, dan doen ons dit Heere. As ons sê ons is een Christen, dan is ons een Christen. As ons sê ons wil die ken, dan doen ons dit Heere. Met ons tyd, met ons gawes, met ons soektocht. Jy moet Vader, ek bid dat wanneer ons belei U is meer as genoeg, dat ons die welbehaag in U sal vind, ons vergenoegdheid in U sal vind, Heere. Dat ons ophou so hardloop na mense en aarde om ons vervulling te kry, maar dat ons by U voete sal kom sit en te sê, Heere, ek het U nodig. Ek bid vir jou hartigheid, Heere. En dan ook, ja, Heere, daar is 'n koste om te betaal. En ek bid, maak het duidelik vir elkeen hier, Heere, wat U wil hê, hulle moet betaal. Wat is die koste? Wat is die opoffering? Waar moet hulle toegewyd wees? Ek bid dat ons die lui sal wees, nie, Heere. Ek bid dat ons nie sal vergelyk nie. Ek bid al die vrees uit ons binneste uit, Heere. Dat ons kan wees wie U wil hê ons moet wees. So, Heere, dankie daarvoor. En laastens, Heere, wil ek U eer en U dank. Dat wanneer ons na die skrif kyk, sien ons, ons dien een God van enthousiasme. Deur die donkerste, donkerste tye, toe U alleen was, toe U geliefd is, U gelos het, toe U gemartel was, Heere, toe niks en niemand vir U was nie, nog steeds het dit nie U enthousiasme vir God gesteel nie, en ek eer U daarvoor, Heere, want sonder daai voorbeeld, hoe kan ons dit doen? Dankie, Jesus, dat het U is in ons, wat daai sel enthousiasme bewerk. En daarom bid ek vir elkeen hierso, wat dalk hierso sit in hulle verhouding met U is nie reg nie. Ek wil 'n geleentheid vir jou gee, om jouself toe te wy aan die Heere. En dalk noem jy jouself al lank 'n Christen, maar vanoggend is daar net iets vars, iets hier binnen jou wat sê, maar dis hoekom ek uitmis. Dis hoekom ek heeltyd voel, ek val kort. Want ek volg jy heel hartig nie, en ek wil die geleentheid vir jou gee hier en nou, om te sê, maar Heere, hier kom ek. Jy het my woord. Ek is klaar met die sonde. Heere, ek is bereid om te staan, ek is bereid om te doen wat nodig is, om goed uit te gooi, gesprekke te hê. As jy heel hartig vandag God wil dien, en die skuif in jou binneste wil maak, wil ek die geleentheid vir jou gee, en al die jy geleentheid kan aangryp, is deur jou hand in die lig op te steek, daar waar jy is. So as dit jy is, wil ek jou vraag hier en nou, steek jou hand op. Nie as 'n teken vir my nie, maar as 'n teken tussen jou en God. Te sê, Heere, heel hartig, my oë nie meer op die golwe nie, my oë nie meer links en regs nie, my oë op U, en hier kom ek, Heere. Dankie vir elkeen wat instem. Hemelse Vader, ek bid vir elke hand wat nou op is. Ek bid laas vars, Heere. Ek bid, Heilige Gees, kom doen iets uniek. Maak hulle selfs wakker in die oggend, Heere, en kom praat met hulle. Doen wat nodig is om te doen, Heere. Sodat hulle U heel hartig kan volg. Ek bid vir enige vrees wat daar mag wees in hulle binneste. Ek bid vir enige bekommernis. Ek bid vir enige valse lering en gedagtes oor U, dat dit hier en nou uitgewis sal wees. Dat hulle vars sal dink oor U. En opreg U sal volg. So Here, dankie daarvoor. Ons eer U daarvoor en in Jesus se naam bid ons dit. Ons almal sê saam. Amen. Amen. Dankie dat julle enthousiasties na my kon luister vandag en ek glo die volgende paar weke is die vrug van wat ons vandag oor gaan praat en die volgende paar weke oor gaan praat. So volgende week sluit ons hierdie reeks af en ons is 'n belangrike een en ek wil jou regtig nooi om dit nie te mis nie. So wees hierso. En dan so ook, dankie vir elkeen wat kom besoek het vir die eerste keer. Laaste aankondiging van my kant, en hierdie is nou, vat hande met vandagse boodskap. Delpie net, ons praat vandag, hey, we gaan wees enthousiasties nie, en ons moet saam staan as kerk, en ons oefen niks saam as kerk nie. So hierdie week gaan ons weer uitdaging gee. Soos julle weet, het ons so een keer 'n jaar, nou al die van julle wat 'n geruime tyd by ons betrokke is, het ons so een kerk saam week, waar ons die hele week lang nagmaal gebruik, by jou huis.
Voor je uitdaging bij jou deur en bezig raak met al je deadlines en schedules en kinders en wat allerhande andere dingen. Voor je bij die huis uitgaan, jij alleen, of als iemand samen in je huis is, wie ook al het is, gebruik saam nagmaal voor je uitgaan. Krijg ook jouw druivensap en jouw, hopelijk niet wijn zo vroeg in die ochtend nie, maar in jouw broekie. En dan terwijl jy het gebruikt, dan eer die Heere en wij jezelf so toe aan God elke dag van die ochtend. En het is speciaal om het zo so samen met jouw gezin te kan doen. En dan meer as dit en groter as dit, samen met dit, gaan ons hierdie woensdag weer een vast dag voor ons gemeente inroep. So die van jullie wat niet bekend is daarmee nie, al wat vast beteken is, jy weerhou jezelf van iets wat voor jou belangrijk is en wat tijd van jou opvat en een beweerd en een behoefte voor jou is, zodat jij wanneer jy tijd zou spanderen het met wat ook al het is, om het eerder te spanderen samen met die Heere. En hierdie vastdag is uniek, want ons gaan nie vast oor persoonlijke goed in jou leven nie, en jy mag ook daar oor bid, is niks fout daarmee nie, maar ons gaan saam vast oor die kerk, en saam vast oor die seisoen waar die Heere hier so skryf. En dit beteken dat ons gaan bid oor die volgende seisoen by Kiro, ons gaan bid vir verlore siele, ons gaan bid dat die Heere hier so, wanneer ons kom by mekaar in dienste, dat die Heere erg waar op een speciale manier sal werk, en ons gaan bid dat die mense wat ook lauw is, en die mense wat tik-tik christene is, weer wakker sal word en saam met ons sal begin kap aan die Koninkryk van die Heere. So, die uitdaging is daar, hierdie woensdag, die hele dag, as jy radikaal is, niks eet nie. Sterkte. En as jy nog nie daar is en jy is nie gemakkelijk daarmee nie, geen probleem nie, vas jou selfoon, is dat ook net so erg. Vas jou TV, of vas dat ook iets specifiek wat jy ook drink, koffie, as jy so wou, maar iets wat jy nie meer sonder kan klaarkom he. Vas dit, en tree in saam met ons as gemeente.